Ons is by ons derde video in hierdie reeks van faktorisering en ek sal sterk aanbeveel as jy nie het nie, gaan kyk video 1 en video 2. Oefen dit, bemeester dit. Faktorisering het 'n klomp verskillende tipes. Faktorisering en jy gaan almal moet regtig confident in wees. Jy gaan selfvertrou moet hê om almal goed te kan doen. Want op die einde gaan ons hulle by mekaar gooi en jy moet dit kan identifiseer en kan gebruik soos wat dit nodig is. Wat ek self sê is ek sit hier in die besige stad, so as jy uittrokke en motorfietse en even voeltjies hoor in die agtergrond, ignoreer hulle maar net en ons gaan kyk of ons kan fokus op die wiskunde. Ons derde tipe faktorisering is groepering in pare. En ek dink nie is die moeilikste een nie. So ek dink jy gaan vinnig snap wat aangaan en dan gaan jy sharp wees. So wanneer ons kyk na die som hier, so hy lyk bietjie moeilik. Ek kon seker vir jou makliker een gegee het, maar ek was nie lus vir dit nie. So hierdie sommetjie wat interessant is van hom, wat anders was in video 1 en video 2 is. Hierso sien ek daar is 4 terme en ek kan niks vereenvoudig nie. Ek kan niks saam plus of minus nie. Nee, so wanneer ek sien 4 terme, 99% van die tyd gaan jy dan dink, o, okay, 4 terme wat ek nie kan vereenvoudig nie, groepering, faktorisering. So laat daai soos jou trigger wees. Hier is 4 terme. Nou, kom ons kyk wat is groepering. Groepering sê, kan ek dalk 2 terme saam groepeer en 2 ander terme saam groepeer en dit dan amper hanteer as 2 verskillende somme, net vir die begin. So, wanneer ek kyk na die 4 terme, gaan jy nou sê, wat se 2 terme dink ek sal goed saamwerk? En in hierdie som, hy is maklik in 'n sin, want in hierdie som sien ek, okay, my eerste 2 terme het veelvoude van 7, 7 en 21. En my tweede groepie terme het veelvoude van 2, 2 en 6. So hulle gaan dalk goed saamwerk. OK? Wat ek jou ook gaan waarsku is soms gaan jy goed saam groepeer, faktoriseer, dag jy sien nee. Dit werk glad nie. Moenie ooit bang wees om te sê daai het nie uitgewerk nie. Trek 'n netjies 'n lyntjie deur en probeer weer. OK? So moenie paniek of so as jy goed nie uitwerk. In hierdie geval, kom ons kyk, die eerste 2 terme. Kan ek na die eerste 2 terme kyk, net na hulle, en sê, wat kan ek uitfaktoriseer? Nou denk ek aan video 1. Video 1 gesê, gemeenskaplike faktore. En in al twee daai terme sien ek, ek kan definitief 7 uithaal, en ek kan dalk selfs 'n x uithaal. As ek 'n 7x wegdeel by die eerste term, bly daar oor x kwadraat. En as ek 'n 7x wegdeel by negatief 21x bly oor min 3. En dis al wat gaan oorbly. Alright, kom ons doen dieselfde met die tweede groepie. So die tweede groepie kan ek dalk uithaal 'n positief 2 en selfs dalk daai y kan ek uithaal, 'n positief 2y. Nou is die rede hoekom ek sê positief 2 en nie net 2y nie. Daai teken gaan nogal belangrik wees. So as ek 'n positief 2y uithaal by die eerste term hierso, sien ek daar bly oor 'n x kwadraat. En as ek 'n positief 2 wegdeel, so min 6y gedeel deur positief 2y, bly dit oor negatief 3. En nou as ek video 2 gekyk het, is hierdie hemel op aarde, want ek sien, righto, hier is 2 terme, en hulle het dieselfde hakie in, 'n gemeenskaplike hakie. En ek en jy het nou al bemeester hoe 'n gemeenskaplike hakie uithaal. As ek daai hakie uithaal by die eerste term, bly dit oor 'n 7x, en as ek kom uithaal by die tweede term, bly daar oor 'n plus 2y. En ek kan nie in een van die hakkies verder gaan nie, nog iets faktoriseer nie, so ek is klaar. Ek sien ek het een term wat oorbly, so my faktorisering is volledig. Kom ons kyk of ons dieselfde kan doen met iets soos hierdie. Daar is nou niks nommers nie. So ek kyk na die som en jy kan nou besluit hoe wil ek dit faktoriseer. Maar die meeste van julle sal sê wel hier weer eens, hierdie eerste 2 terme het x in. So ek kan hulle dalk saam sit. Ek kan dalk sê, wat kan ek uithaal by daai eerste 2 terme? 'N x, wat bly oor in die eerste term, 'n positief a, en die tweede term, 'n positief b. Maar nou sit ek met hierdie ding hierso op die agterkant. En hy lyk nou nie of hy mooi kan uitwerk. Ek kan nie, daar's niks gemeenskaplik, gemeenskaplike faktore in min a en min b nie. Maar daar is eintlik een dingetjie wat ek kan uithaal. En dit is 'n minus. En as ek 'n minus uithaal en ek sê wat is min a gedeel deur
minus of minus 1 dan as jy wil. Min a gedeel deur minus 1 gee positief a. En min b gedeel deur minus 1 gee positief b. En dit werk so mooi uit nou, want ek sien my hakies is dieselfde in albei terme. Dis obviously die toets. As jy by hierdie stap kom, kyk of jou hakies dieselfde is. As jou hakies nie dieselfde is nie, is iets verkeerd. Dan probeer jy ander pare. Maar ja, ek kan die a plus b hakie uithaal. Wat oorbly in die eerste term is 'n positief x, wat oorbly in die tweede term, kyk nou net mooi want soms dan skryf ons nou nie daai 1 daar nie, nê? As ek hom nou kan uitgevee kry, sal dit goed wees. Soms as skryf ons nie die 1 daar nie, dan dink ek, okay, wel, wat gaan oorbly as ek 'n hakkie wegvat? En baie mense los dit dan oop. Maar daar bly definitief oor 'n minus 1. Okay, so as ek daai minus die hakkie gedeel deur die hakkie bly daar oor minus 1. Kyk maar uit vir daai enetjie, hy is 'n bietjie van 'n vangplekkie, maar ja, klaar gefaktoriseer 100%. Ons gaan 'n laaste enetjie doen. 'n Laaste enetjie en ek sal net weer sê, daar is meer as een manier hoe jy hierdie vier term kan groepeer wat sal werk. Nee, so kom ons kyk wat ek gaan doen in hierdie een. In hierdie een sal ek sê, ek gaan draai. Hierso is 'n 5 en 'n 10. Ek gaan hulle probeer bymekaar sit. So ek mag, nê, nee, ek mag bietjie mix and match met terme, nê, nee, so as ek hulle nou so omkring. Ek mag daai min 5x hiernatoe skuif en die min 2x tot die mag 2 daai kant toe skuif, solank ek elke term se teken behou. So ek gaan sê ek het die positief x tot die mag 3, dan gaan ek skryf die minus 2x tot die mag 2, dan gaan ek skryf die minus 5x en dan die plus 10. Alhoekom ek het doen, mense hoef dit nie eers te doen nie, maar alhoekom ek het doen, is ek hou daarvan as die terme wat ek saam groepeer langs mekaar staan. Right, kom ons kyk wat ek kan doen. In die eerste term, daar verdwyn my x. Wat kan ek uithaal by daai eerste twee terme? Ek kan by hulle albei uithaal 'n x kwadraat. As ek sê x tot die mag 3 gedeel deur x kwadraat bly oor positief 1x. En as ek sê 2x kwadraat gedeel deur x kwadraat kry ek minus 2. Kyk uit vir die teken, hè, daai tekentjie moet mooi behoue bly. So x minus 2. Wanneer ek kyk na my tweede groep terme, wat kan ek uithaal by min 5x en by positief 10? OK, nou ek gaan ietsie doen hierso en ek gaan uithaal 'n minus 5. Want ek dink dit gaan my uitbring by my eindestination, my eindbestemming. As ek sê min 5x gedeel deur min 5, kry ek positief x. En as ek sê positief 10 gedeel deur min 5, kry ek negatief 2. En dan sien ek, ja, my hakkies lyk dieselfde. So jy gaan hierdie triks maar leer en jy gaan oefen en jy gaan 'n flop maak, 'n fout maak en jy gaan weer probeer. Alraai, dis maar die enigste manier om hierdie goedjies te sien. Dan great stuff, gemeenskaplike hakkie. Ek haal die hakkie uit. Wat bly oor in die eerste term? 'N x kwadraat en in die tweede term 'n minus 5. Ek kan niks verder daarso doen nie en ek is klaar gefaktoriseer. So kyk uit vir die derde tipe faktorisering, groepering in pare.